Matteus 9 vers 35 tot 38. Hy is daar, hy sê, en Jesus het by al die stede en dorpe rondgegaan en in hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig en elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. En toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, so skape wat geen herder het nie. Toe sê hy vir sy disippels, die oes is wel groot, maar die arbeiders is min. Bid dan die Here van die oes, dat hy arbeiders in sy oes mag uitstuur. Here en Hemelse Vader, my gebed is dat U vanmôre hierdie woord, dat U deur my sal praat, Vader. Verberg my agter die kruis, en my gebed is opreg, Vader, dat U hierdie saad op vrugbare grond sal laat val, en dat as mense hier vandag uitstap, dat hulle nie sal sê dit was so en so diens nie, maar dat as hulle hier sal uitstap, sal hulle sê ons aanbid 'n groot en almagtige God. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. So hoeveel mense is vandag in die kerk? Dit is gewoonlik die eerste vraag wat mense vra as hulle hoor jy's 'n pastoor. Hoeveel mense is in jou kerk? Hoeveel mense is op 'n Sondagoggend daar by julle? Nou dis ons leef in 'n samelewing waar numeriese getalle gelykgestel word aan groei en sukses. Syfers is die geldeenheid wat die gesondheid van 'n organisasie bepaal. En jy sien dit in besighede, jy sien dit op die plaas, jy sien dit in skole, en ja, jy sien dit selfs in die kerk vandag. Nou ek worstel al vir jare met hierdie vraag, watter impak het die kerk werklik numeries op 'n goddelose en verlore gaande dorpe of stede waarin God die kerk geplaas het? Watter impak het ons werklik op die verlore gaande mense? Ek meen, ons klem is gewoonlik op wêreldsending en dit is gewoonlik prysenswaardig. Ek meen, ons wil graag voorsien vir wêreldsending en al hierdie dinge, maar as dit kom by ons eie dorp, by ons eie Jerusalem, is dit maar eintlik swak as ons kyk wat die kerke doen. Hoe ons hier die mense bereik in ons dorpe. Nou 'n groot gedeelte van die numeriese groei van die kerke reg oor die wêreld, naamlik kerke wat vol raak, is afkomstig van oordraggroei. Weet jy wat is oordraggroei? Dit is wanneer lidmate van een gemeente na 'n ander gemeente oorgeplaas word. So kerke groei met dit en ons sien dit as kerkgroei. Maar wat ons eintlik moet sien is bekeringsgroei. Dis wat ons moet sien is nuwe mense wat tot bekering kom en na die Here toe kom. Mense wat die Here Jesus deur die doopwater volg en sê, ware wedergebore kinders van die Here. Dit is wat ons moet sien. Dit is waarmee die kerk moet groei. En sommige studies het bevind dat tot 90% van die grootste groeiende kerke reg oor die wêreld, 90% van hulle lidmate is afkomstig van ander gemeentes. 90%. En hierdie verskynsel staan bekend as Christelike musiekstoele. Jy ken musical chairs? Ons skuif hulle so. Of is beter bekend as skaapdiefstal. Jy al dit gehoor? Nou om getalle te jaag is nie die groot probleem nie. Ons gaan dit nou sien. Selfs hierdie verskywings wat ons in kerke plaas, want dit is nie altyd sleg nie. Ons gaan dit ook sien. Maar die getalle wat volgens Jesus is daar twee getalle wat die kerk moet najaag. Ons moet getalle najaag, maar twee spesifieke getalle wat ons moet najaag. En Matteus in ons gedeelte sê sien, Matteus lê klem op twee gedeeltes van Jesus Christus, twee van sy hooftoesprake. Nommer 1 is die bergpredikasie wat ons in Matteus 5, 6 en 7 sien, wat vir ons sê hoe 'n Christelike lewe moet lyk. Dis soos ek sê, ons missie, dit is wat ons doen, dit is hoe Christen lewe lyk, dit is hoe dit lyk as julle onder mekaar is, hoe julle mekaar moet dien, en dan kom jy by die tweede toespraak, is hierdie gedeelte wat in 9 vers 35 begin en eindig aan die einde van hoofstuk 10, wat hy praat van sendingwerk. Dit is hoe sending binne die kerk moet lyk. So die lewenswyse van die kerk en hoe hulle sending moet lyk. Dit is twee goed wat Jesus hierna verwys, wat Matteus vir ons uitlig uit Jesus se goedheid. So, sê die lewe van 'n kerk, hier waar ons mekaar dien, en die sendingwerk van 'n kerk is beide die inasem en die uitasem van 'n kerk. As jy een wegvat, gaan jy dood. Want ek sê weer, jy kan inasem,
En nou kan jy nie uitasem nie. Wat nou? OK, nou kan jy uitasem, maar nou kan jy nie inasem nie. Wat nou? So wat gebeur met 'n kerk? Kerke begin suffer want ons begin met sekerig van hierdie goeders van die kerk begin ons laat na om dit te doen. En sendingwerk binne in jou dorp is een van die grootste dinge wat daar is. Ons laat na om dit te doen. En tot op hierdie punt het die disippels Jesus net aanskou, hulle het saam met Jesus gestap en hulle het gesien hoe Jesus siekes gesond maak, die evangelie van die koninkryk verkondig, hoe hy dooies opwek, hulle het al die goed beleef, tot op hierdie het hulle net gesien, hulle was toeskouers. Hulle het geleer. En Jesus kom nou en hy wys vir hulle dat hulle nou deel van sy bediening moet word. Hulle moet nou ingetrek word, hulle moet nou deel word en doen wat hy gedoen het. In 'n mate. Hy gee vir hulle die rede en die behoefte wat in die kerk is, in hierdie wêreld is, dat hulle in sy bediening moet begin deelneem. Nou hier kom Jesus, hierdie rondreisige evangelis, dokter, 'n prediker, herder, en hy gaan na al die stede en dorpe buite rondom Galilea. Hy's oral beweeg. En jy sal sien, as die groot stede en as die klein dorpies, hy het nie een oor gesien nie. En hy verkondig die evangelie van die koninkryk van Christus Jesus. Hy maak siekes gesond, soos wat hierdie skares na hom kom. Want weer eens, jy sal sien, oral waar Jesus gekom het, as hy gepreek het, siekes gesond gemaak het, dooies opgewek het, mense gevoed het, dan raak die skares wat hom volg al hoe meer. Uit alles, soos ek sê, die menslike pyn en dit wat hulle nodig gehad het 'n bron vir sy evangelisasiewerk geword. En op 'n dag kyk Jesus om hom rond en hy sien hier kom hierdie skare weer aan, dit raak al hoe meer, en toe hy so kyk na hierdie groeiende skare, het hy vir hulle innig jammer gevoel, sê die skrif. Innig jammer gevoel. Nou Jesus en sy disippels kyk na dieselfde skare wat kom, en hulle sien dieselfde prentjie waar Jesus mense gesond maak. Ek meen, dis 'n goeie ding. Dit is nie sleg as hy hulle voed nie, as hulle gesond maak, die dooies opwek nie, daar's niks fout daarmee nie, dis 'n goeie ding. Maar Jesus het met ander oë op hierdie dag na hierdie mense gekyk. Anders as wat die disippels kyk, hy het dieper gekyk as wat die disippels sien. Selfs dieper as wat die mense besef wat hulle nodig het. Die omvang van sy visie was nie net beperk tot hierdie nood wat hulle nou op hierdie stadium het, 'n siekte of finansiëel of wat dit ook al is nie. Hy het in hulle siele ingekyk en gesien hulle die verlosser nodig, die Messias wat moes kom met hulle nodig. Hy sien hulle as geestelik getuisterd en hulpeloos en afgetakel. En hierdie woord innig jammer beteken letterlik om dit binne in jou ingewande te voel in die Grieks. Letterlik, hy het dit in sy maag gevoel, dis wat hulle sê. Jy al gesien hoe jy dinge jou kan omkrap as jy stres of wat ook al, dit affekteer jou liggaam. So hy het nie net gesien en dit gedink nie, dit wat hy gevoel het vir hierdie mense, hierdie innige simpatie wat hy vir die mense gevoel het hom fisies aangeraak. Hy het dit in sy ingewande gevoel. Hulle was geestelik moeg en uitgeput. Nou hierdie geestelik moeg en uitgeput beteken letterlik, hulle was vermink en getuister. 'n Skaap. Hulle het geestelik swaar geloop. In die Grieks, sy ander woord is neergewerp. Dis nog 'n dieper ding. So hulle was nie net vermink en getuister nie, hulle is neergewerp. Nou, wie het hulle 'n neergewerpte skaap gesien? Hulle noem dit 'n gegooide of 'n neergewerpte skaap. Wie het dit al gesien? Wat 'n skaap op sy rug is en hy kan nie weer op sy voete kom nie. Het dit al gesien? Het gebeur. Skaap is vol wol. Het is gewoonlik as of hy's hoogdragtig, nou is hy top heavy, val in 'n sloot of 'n ding, hy dop op sy rug en hy kan nie opkom nie. Of die wol is so vol, hy het gereën en hy's nat, top heavy, val op sy rug, steier val op sy rug en hy kan nie weer reg opkom nie. En dis die prentjie wat hy hier sien. Nou lê die skaap op sy rug. En wat gebeur nou? Nou begin die bloed van sy bene begin nou afsuiver. Hy het nie meer bloed in sy bene nie en die gas in sy maag begin opbou en as hy nie daar gehelp word, as die herder nie kom om hierdie skaap op sy bene te help nie, gaan daai skaap doodgaan. Letterlik. Nou het ek 'n video gekyk waar die skaap onderste bo lê en daar's bokke en allerlei goed en die boer probeer om hierdie skaap regop te help en die ander diere wil nie hê dat hy hom moet help nie. Het gesukkel. Weerens die skaap lê op sy rug, hy kan nie regop kom. En ek het gesien, ek het 'n video gaan kyk, hulle wys daar dat die boer kom en hy tel die skaap op, hy lig hom op en omdat die bloed nie in sy bene is, wil die skaap nie regop staan. Hy probeer weghol, maar hy kan nie want hy val weer. Die boer moes hom letterlik regop hou
om hier tussenin sit en hom vashou tot die bloed weer terug is in sy bene, dat hy weer kan begin loop. En dis die prentjie wat Jesus sien, toe hierdie mense sien hy hierdie verminkte hongerskape wat geval het, en dit is hoe hy na hierdie mense kyk. En waarom is hierdie skape so ellendig? Waarom lyk hulle so? Waarom is hulle gevalle skape? Hy sê van die skape is sonder herder. Hy is ondervoed, hulle is mishandel, want hierdie skaapwagters, sogenaamde skaapwagters wat hulle moes oppas, hierdie leiers wat oor hulle aangestel was, in plaas daarvan dat hulle die ware veiding, die woord van God gegee het, hierdie woord wat hulle na die ware herder sou gelei het, hou hulle weg van die ware woord af. En Jesus sê vir hulle, gee vir hulle die wet, hulle laai hierdie las op hulle. En Jesus het vir hulle gesê, weet wat, hierdie wet kan jou nie red nie, hierdie wet is nie in staat om jou te red nie, Lukas 11:46. Hierdie leiers, hierdie herders kom en hulle verdruk hierdie skape. Lukas 11:46. Hy sê, dis Jesus wat hy praat, hy sê, wee julle ook, wetgeleerdes, want julle lê laste op die mense wat swaar is om te dra, en self roer julle die laste nie met een van julle vingers aan nie. Jesus sê vir hulle, daai wet kan jy nie dra nie, dis onmoontlik vir jou om daai wet te dra, dis onmoontlik vir jou om deur hierdie wet gered te word. En dan sê hy, hierdie wet wat julle so leer, om te kyk of julle die ewige lewe daarvan af kan kry, hierdie skrif wys na my, onthou op daai stadium was dit net die Ou Testament. Johannes 5:39. Johannes 5:39. Hy sê, julle ondersoek die skrifte omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het. En dit is die wat van my getuig. En julle wil nie na my kom om lewe te hê nie. Jesus wat hier praat. Hier is hierdie skape, hierdie las van die wet wat op hulle gesit. Hulle het hierdie idee dat hulle deur die wet gered kan word. En hy sê, nee, die woord sê, die wet sê vir jou dat ek moes kom, die Messias moet kom om jou te red. Daar is slegs een verlosser vir heiden, sowel as Jood. Handelinge 15 vers 8. Handelinge 15 vers 8 tot 11. Hy sê, en God, op hierdie stadium is julle ken die Jerusalem Council waar hulle by mekaar gekom het, waar hulle moes besluit, luister, die Jode moes besluit, as jy tot bekering kom as 'n heiden, moet jy ook besny word. En hulle moes oor hierdie goed beslin, en hulle kom tot die volgende gevolgtrekking. Vanaf vers 8, Handelinge 15 vers 8. En God, wat die harte ken, het vir hulle, die heidene, getuienis gegee deur aan hulle die Heilige Gees te skenk, net soos aan ons. En hy het geen onderskeid tussen ons en hulle gemaak nie, aangesien hy hulle harte gereinig het deur die geloof. Dan gaan hy aan, nou dan, waarom versoek julle God, deur op die nek van die disippels 'n juk te lê, wat ons vaders ook ons nie in staat was om te dra nie. Maar ons glo dat ons deur die genade van die Here Jesus Christus gered word, en op dieselfde manier as hulle ook. So wat hy sê is, daar is slegs een manier om gered te word. Hierdie woord is veronderstel om jou na die Christus te lei, na die Messias te lei, die een wat jou verlos. Maar omdat julle die skrif verdraai, lei julle hulle weg van die herder af. Dis hoekom hierdie skape so lyk. Maar in plaas daarvan om hierdie mense te veroordeel en sê, dit is 'n lamsakkige lot skape hierdie, het hy na hulle gekyk met medelee, het hulle jammer gekry. Want daar was net soveel teen hulle gesondig deur die leiers, as wat hulle self gesondig het. En hy sien hulle as onkundig en hopeloos en hulpeloos en sterwend, en hier is die groot ding, hulle is onbeskik, onbevoeg om te sterf. Wat gebeur as een van hulle nou te sterwe kom, as jy hel toe, sonder Christus? Daardie liefdevolle hart van Jesus Christus kon nie na daai mense kyk en dit net so los nie, hy kon nie. En Jesus kyk na hierdie ellendige lot skape as 'n opperherder. En ten spyte van die feit dat hulle geestelik met hulle bene na bo lê, nie in staat om hulle self te help reg op te bring en self te red nie,
Soos Paulus geskryf het in Efesiërs 2 vers 12, hulle is sonder hoop en sonder God in hierdie wêreld. Kyk Jesus na hulle en sê hierdie oes is groot. Hulle aangedink, hierdie klomp verwaarloosde skape en hy sê die oes is groot. Dis die eerste belangrike getal wat 'n kerk moet tel, is om buite hierdie wêreld te kyk en te sê wie wat die oes daar buitekant is groot. Ja, maar dis 'n wille lot wat daar buitekant is. Ja, ek was wild voor die Here my gered het. Ek was deel van daai wille lot daar buitekant. Hy het my daar kom haal. Ek was niks beter as hulle nie, absoluut nie. So Jesus sê die kerk moet kom. Hy sê vir sy disippels, wie wat die oes is groot. Kyk na hulle. Hulle lyk ellendig, hulle sukkel, maar wie wat die oes is daar tussenin. Die probleem is nie by die oes nie, die probleem lê nie by die skape nie, die probleem lê by die arbeiders sê, die arbeiders is min. Dis die probleem wat hy hier het. Dis die tweede belangrike getal wat 'n kerk moet tel. Jy kyk buitekant, die oes is groot, die Here sal voorsien, en dan aan die ander kant sê jy, hoeveel arbeiders is in hierdie kerk? En arbeider is nie 'n lekker woord wat ons wil, ek wil 'n arbeider wees, reg? So die probleem is nie die getal en die toestand van die skape nie, die oes wat daar buitekant is nie. Dis waarvoor Jesus gekom het, dis juist vir hierdie verlore skape. Die probleem lê by die getal werkers. Die harde waarheid is, jy as 'n persoon of as 'n gemeente kan 'n kerk laat groei numeries. Jy kan uit jou naad uitbars en nie een verlore skaap inbring nie. Het al gesien? Het gebeur. Ons bring nie een in nie. Inteendeel, ek sê weer, ons kerke raak van so aard dat ons jong mense, ons kinders raak groot, hulle raak jong mense in die dag as hulle matriek klaar maak of as hulle klaar is met skool, is hy klaar met die kerk. En dan vra ek weer, wat word van 'n kerk wat nie jong mense het nie? Wanneer ons oud word en doodgaan, wie vat oor? Want die jong mense is nooit geleer om deel te wees van 'n gemeente. Dis ons verantwoordelikheid. So die donker geheim van hierdie hedendaagse kerkgroei bewegings waar kerke uit hulle naad uitbars, is dat die meeste van hulle groei nie uit wedergebore kinders van die Here is, nuwe bekeerlinge is nie. Hulle kom uit ander kerke uit. En weer eens, alhoewel nie alle oordrag, soos ek net al gesê het, is nie sleg nie. Daar's verskeie goeie redes om van een gemeente na 'n ander te skuif. Byvoorbeeld as jy trek van een dorp na 'n ander of 'n stad na 'n ander, en dan moet jy tog 'n geestelike huis gaan soek, reg? En dan is dit, as jy in 'n kerk sit waar die woord van God nie reguit gesny word, reg gesny word nie, jy's geestelik ondervoed, jy is soos hierdie skape, jy lê bene in die lug, jy's in die kerk en jy kry nie die regte kos van vooraf nie, dan skuif jy. Dan vra jy, Here, waar kry ek skaapkos? En as ek sê, mag hierdie 'n plek wees waar daar nie bokkos gevoer word nie. Dat die skape hier sit en honger ly nie, want ek voer bokkos van vooraf. Ek sê weer, 'n bok is 'n boomvreter. En dan familieredes. Jy trou in 'n familie in. En hulle is in 'n gemeente en hulle wil graag saam as 'n familie mekaar, hulle wil daar dien in die liggaam van Christus. Dis 'n goeie rede om te skuif. So daar's hordes verskillende redes, goeie redes om te skuif van een gemeente na 'n ander. As dis nie als sonde nie. Maar dit is noodsaaklik dat kerke en gemeentes eerlik sal wees met die ware groei in 'n gemeente. Hoekom groei ons? Hoekom groei ons nie? Wat doen ons verkeerd? Wat doen ons nie? Ons moet eerlik wees met mekaar. En weer is die kerk is veronderstel om op twee maniere te groei. Die heel eerste getal wat ons moet kyk is wedergeborenes. Hoeveel geestelike babas word in die kerk gebore? En dan die tweede getal wat ons moet tel is hoeveel geestelike volwassenes is in hierdie kerk. Ek praat van geestelik volwassenes wat geestelike styks uit hierdie woord uit eet. Wat nie deur elke wind van lering heen en weer gewaai en swaai word nie. Wat nie uit mekaar uitval wanneer jy jou werk verloor. Of die dokter vir jou sê, weet wat, jy het 'n ongeneeslike siekte en ons kan niks vir jou doen nie. Nou begin jy uit mekaar uitval nie. Nee, ek val nie uit mekaar uit nie, want ek is geestelik volwasse, want ek weet my God is in beheer, dit is selfs oor dit in my lewe. Ek kan hom vertrou. So elke gemeente moet bekend wees vir sy geestelike kraamsaal. Jy al daaraan gedink?
Dat die Here hier met vroedvroue opwek wat kan help wanneer die Heilige Gees nuwe geboortes skenk, geestelike geboortes. Ons moet daar wees. En dit is my hart dat hierdie gemeente bekend sal wees vir sy geestelike kraamsaal. En dan moet ons geestelike skole en universiteite hê hier, geestelik. Waar hierdie kindertjies wat lammetjies wat gebore is, waar ons hulle gaan groot maak vir Christus. Hulle begin as klein lammetjies en ons maak hulle groot vir Christus Jesus. Volwasse manne en vroue in Christus Jesus, wat standvastig is op die woord van God. Elke gemeente moet konstant geestelike orrelpypies hê. Julle weet hoe hulle gesê met kinders wat gebore word, jong, daai mense het orrelpypies. Die kinders loop so, julle het dit al gesien. My pa was 11, 12 kinders. Dis so 'n kerk van Christus moet lyk. Dit moet chaos wees hier op 'n oggend. Kindertjies wat hol, geestelik, ek praat van geestelik nou. Kinders wat hol en is die mekaar, en hulle verstaan nog, is wedergebore, maar hulle verstaan nog nie regtig hier nie, so dis die mekaar daar. Hier sit jy met 'n lot geestelike tieners, en hier sit jy met, dis chaos, en dan sit jy met dit moet konstant so wees. As jy dit nie het ons 'n probleem. Ons moet daai orrelpypies in die kerk sien. Ek sê weer, ek kan nie wag om geestelike lammetjies in hierdie gemeente in te bring. Wedergebore nou. Nou volgens die laaste sensus, ek het so 'n bietjie gaan kyk. Die laaste sensus wat geneem is in 2011, is die totale bevolking van Sannieshof. Wie weet hoeveel mense is in Sannieshof? Volgens die sensus. Right. Volgens die sensus in 2011 het Sannieshof 11.016 mense. Okay? Waarvan daar 5.734 vroue is en 5.282 mans. En die inwoners is so gedeel. Swart inwoners 89,3%, blank 7,65%, kleerling 2,11% en dan Indiër-Asiërs 0,44%. So as ons slegs die blankes vat, wat 7,65% is, van hierdie 11.016, dan kom ons op net die blankes op 843 blanke mense in hierdie dorp. 843. Nou is my vraag aan jou. Hoeveel van die 843 blanke mense is vanmôre in die kerk? Hoeveel van die 843 blanke, ons praat nie van die anders, praat net van die blankes, 843 mense wat wel in die kerk is waarlik wedergebore. Is waarlik kinders van die Here. Onthou nou, daar's 'n skrifgie wat sê, Here man, in U naam het ons duiwels uitgedryf, in U naam het ons wonders gedoen, in U naam het ons hierdie, dan sê die Here, ek gaan vir jou sê, ek het jou nooit geken nie, gaan weg van my af. Dis harde woord. Dis hard. So daar's 'n oes daar buite, dis die punt, dis wat ek vir jou probeer sê, daar's 'n oes daar buitekant. Die oomblik dat ons in hierdie kerk uitstap vanoggend, die oomblik dat ons uitstap, hierdie week gaan ons met hierdie skare, met hierdie 843 of met hierdie 11.016 mense gaan ons te doen hê. Ons gaan hulle sien, soos Jesus daai skare gesien het, gaan ons hierdie skare sien. Ons gaan verby hulle loop, ons gaan verby hulle ry, ons gaan in die ry agter by die Oka of by Spar agter hulle staan. So wat is ons gevoel as ons na hierdie mense kyk? As ons hierdie gesig sien, soos Jesus dit gesien het. Voel ons besorg oor hulle siele. Het ons 'n diep medelee vir hulle geestelike armoede. Verlang ons daarna om te sien dat daardie armoede verlig word. Dat die lig van die evangelie van Christus Jesus vir hulle sal aangaan. Wil jy Jesus se skape, se verlore skape weer op hulle bene tel en sê wie wat, ons is hier vir jou, ons help jou. Indien dit jou nie roer nie, indien ons na hierdie wêreld kyk, hierdie verlore gaande wêreld en dit doen niks aan die binnekant van jou soos Jesus, hy sê, hy het dit hier gevoel. As dit niks aan jou doen, jy sekerlik nie die gesindheid van Christus Jesus in jou. Wat was die gesindheid van Christus Jesus vir 'n verlore gaande wêreld? Blaai saam met Filippense 2 vers 5 tot 8. Filippense 2 vers 5 tot 8. Hy sê, want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie.
Dis God. Maar hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem. Sien 'n arbeider, 'n dienskneg. Die God van die heelal word 'n arbeider. Die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk geword en in gedaante gevind as 'n mens het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja die dood aan die kruis. So as jy wil weet, wat is die gesindheid van Christus Jesus vir 'n verlore gaande wêreld? Hoekom het hy so gevoel? Dis omdat God mens kom word, het so het hy gevoel. Dis die gesindheid wat in my en jou moet wees vir 'n verlore gaande wêreld, vir hier vir mekaar. Is jy ordentlik gevoed geestelik? Hulle het jare terug 'n eksperiment gedoen met 40 teologiese studente. En hulle wou kyk of hierdie studente wat teologie swat, en teologie beteken 'n studie van God. So as jy die studie van God bestudeer en jy wil 'n teoloog word, jy wil 'n predikant word, dan moet jy tog 'n barmhartige hart hê. En hulle wil kyk hoe lyk hierdie ouens se harte, barmhartigheid. En hulle het hierdie 40 studente een vir een bymekaar op hulle eie gebring. Hulle het nie van mekaar geweet nie. En hulle het vir elkeen gesê, wie wat, ons is besig om 'n studie te doen oor loopbane in die kerk. En ons wil hê julle moet nou op hierdie kampus waar hulle was, moet julle nou stap tot by daai ander gebou daar aan die ander kant. So ek sê een vir een, hulle het nie geweet van mekaar nie. Jy stap tot by daai gebou nou en hulle gee vir hulle elkeen, daar's 2 temas. Die een groep moes praat oor die barmhartige Samaritaan, oor daai gedeelte, en die ander groep moes praat oor hulle bekommernisse oor die bedienings in die gemeente, in 'n kerk. So hulle het hierdie 2 opdragte gehad en hier gaan hierdie student. Onthou nou, jy moet dit nou improviseer. Jy het nie kans gehad om voor die tyd te gaan somme maak en goedjies soos wat ek hier gemaak het nie. Jy het nie dit nie. Jy moet nou gaan hier vanaf daar en as jy daar kom by daai gebou vra vir so en as jy daar kom gaan hulle dit wat jy sê. Jy gaan 'n toespraakie lewer oor daardie onderwerp en as jy daar kom gaan hulle dit opvang ook. Nou kan jy imagine wat se stres het hierdie ouetjies. Ek meen as 'n student. En min weet hulle, soos ek sê, die 40 weet nie van mekaar nie, hulle weet nie dis 'n eksperiment nie, en hierdie ouens wat die eksperiment gedoen het 'n akteur gekry, en op die pad waar hulle moes loop om by daai gebou uit te kom, was hy nou hierdie, as die student aangekom het, op pad soontoe, dan het hy gekreun en gesteen en in mekaar geval, daar lê hy. En sê 'n groter gedeelte van hierdie studente op pad na daai gebou toe het rondom hom geloop. Letterlik. Stap om hom. En die wat spesifiek oor die barmhartige Samaritaan moes praat, meeste van hulle het letterlik boor hom getrap om by daai gebou uit te kom. Teologiese studente. En nou kan jou reaksie wees soos wat byna in die begin was, hoe kan hierdie teologiese studente, die leiers in die kerk van môre, hoe kan hulle so hardvogtig wees en niks vir hierdie ou voel wat daar lê en kreun in mekaar en sag, hy kon 'n hartaanval gekry het, wat dit ook al mag wees, hulle wil hom nie help nie. En ek sou dit nooit doen nie, reg? Maar my vermoede is, dat hierdie studente en ons meer 'n gemeen het as wat jy en ek sou wou erken. Ons is nie die heroes hier nie. Ons lyk net hierdie studente. Ons is so behep met onsself en ons eie omstandighede, ons eie moeilikhede, want ons het dit. Dis nie, niemand sien dit nie. Dit is nie dat ons dit nie raak sien nie, dis daar. Maar daar's 'n verlore gaande wêreld. Ek sê weer, jy kan alle probleme hê in jou lewe, maak nie saak wat dit is nie. Maar die oomblik wat jou kop hier neer lê en jy's 'n wedergebore kind van die Here, is jy in God se teenwoordigheid onmiddellik. Die ou daar in die wêreld wat daar buitekant sit, wat God nie ken nie, sit met dieselfde probleme as jy, inteendeel partykeer meer as jy. En die oomblik wat hy sy kop neer lê, waar is hy? Hoe is jou hart teenoor hierdie mense? Hoe voel jy teenoor hulle? Ek het dit laas gesê en ek sê dit weer, as die kerk van Christus, die liggaam van Christus, Christus se hande en voete hier op hierdie aarde nou, as ons nie die evangelie van Christus Jesus aan 'n verlore gaande wêreld verkondig nie, as ons nie medelee gaan hê met 'n verlore gaande wêreld nie, wie gaan dit hê? Dis ons werk. En Jesus beskou hierdie leierlose, weerlose skape, hier groot, en hy sê, wie wat, dis 'n ryk wordende oes. Soos ons sien die lande hier buitekant.
Dis 'n rypwordende oes wat hier buitekant lê. Die probleem sê Jesus weer eens, is nie die oes nie, die probleem lê by die arbeiders. Die arbeiders is min. Daar's min mense wat werk om die evangelie van Christus Jesus by hierdie mense uit te kry. Elkeen neem aan dat iemand anders dit doen, of besig is daarmee. Ek is nie 'n sendeling nie, ek is... Maar in plaas daarvan dat Jesus sê, weet wat, ons sit met hierdie enorme oes wat daar buitekant lê. Die arbeiders is min, so gaan nou, go. Dis nie wat hy sê nie. Hy sê die oes is ryp, die arbeiders is min, gaan bid. Hoor wat sê? Gaan bid. Kan jy bid? Almal kan bid. Daar is nie gebed superheroes nie, daar is nie so 'n ding nie. Hy sê gaan bid. Hy sê vir hulle gaan bid. Hy is die Heer van beide die oes en hy is die Heer van beide die arbeiders. Hy is die God van die oes en hy is God van die arbeiders. Albei behoort aan hom. Hier is die ding, die saad wat ons moet saai, behoort aan hom. Die land waarop dit gesaai word, die buitekant, behoort aan hom. Die oes wat daaruit gaan kom, behoort aan hom. Die arbeiders wat ingestuur word, behoort aan hom. Hy is soewerein oor daai hele stelsel. Die kerk moet leer om te besef dat sending van God afkomstig is. Van die begin af, van Genesis 1 af, is dit sy besorgdheid, dit is sy hart, en hy sal dit volbring. Die naaste wat ek en jy aan 'n werwing van sendelinge kan kom, is om te bid daarvoor. Dit is ons verantwoordelikheid. Alle pogings om sendingwerk op die been te bring, om 'n kerk vol te kry sonder gebed, is gedoem om te misluk. Want jy doen jou eie menslike ding. Die kerk kry haar sendingskrag deur die hart van Christus Jesus te hê vir 'n verlore gaande wêreld. Wat hy voorsien. Skrif sê hy haal die hart van klip uit en hy sit die hart van vlees vir jou in. So as ek 'n hart wil hê vir mense daar buitekant, moet hy dit vir jou gee. So dis die een. En dan nommer 2 is, kry ons dit, hierdie gebed van die disippels. Jy's nou 'n disipel, jy's my kind, jy's my skaap, so jy moet nou bid dat ek, vir die oes, en jy moet bid dat ek arbeiders in my oes sal instuur. En hy is die een wat hierdie gebed sal beantwoord. Hy is die een wat hierdie arbeiders sal instuur. Hy stuur die arbeiders uit, en weet jy, hy sê, bid dat die arbeiders sal stuur. Nou, dit klink sag, stuur hulle so 'n bietjie uit. Maar in die Grieks is hierdie 'n kragtiger woord. Dit beteken letterlik om uit te dryf. Dis dieselfde woord wat hulle gebruik het in Markus 1:12 waar die Heilige Gees Jesus uit na sy doop het die Heilige Gees hom in die woestyn ingedryf om versoek te word. Daar waar die skrif praat van demone wat uitgedryf is, dis dieselfde woord wat hy hier gebruik as hy sê, die skrif sê eintlik dryf, vra die Here van die oes dat hy die arbeiders in sy oes in sal uitdryf. Jesus sê nie vra die Here van die oes dat hy 'n werker sal gaan kies en hulle sal oplei en hulle, dis nie wat hy sê nie. Hy sê vra die Here van die oes om die arbeiders wat reeds daar is uit te dryf. So wat hy sê is daar's reeds Christelike werkers in elke Christelike gemeente. Hier sit ons. Al wat ons nodig het is om so 'n bietjie vuur onder ons gemaak te hê. Net so 'n bietjie uit ons gemaaksone uit te kom en te besef, hey, dis my werk, ek is deel hiervan. En ek sê weer, begin deur te bid. Jy kan in jou binnekamer sit, niemand hoef te weet nie, in jou kar op pad werk toe, jy kan sit en bid en sê, Here, stuur arbeiders in hierdie oes. Ek sien hulle, Vader. Ek het 'n hart vir hulle, my hart gaan uit vir hulle, bid vir hulle. En dan sê hy, julle betree in Johannes 4 vers 34. Johannes 4 vers 34 sê dat hulle betree eintlik 'n ander se arbeid. Johannes 4:34. Jesus sê vir hulle, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het en om sy werk te volbring. Dis Jesus wat hy praat. Dan sê julle nie, dit is nog 4 maande dan kom die oes nie.
Kyk, ek sê vir julle, slaan julle oë op en aanskou die lande dat hulle al wit is vir die oes. En hy wat maai, ontvang loon en vergader vrug vir die ewige lewe, sodat die saaier en die maaier saam bly kan wees. En dan vers 37, hy sê, want hierin is die woord waar. Dit is een wat saai en 'n ander wat maai. En ek het julle gestuur om te maai waar julle nie aan gewerk het nie. Ander het gewerk en julle het in hulle arbeid ingegaan. So waarvan hy hier praat, is natuurlik die Ou Testamentiese profete. Johannes die Doper wat die evangelie van die koninkryk verkondig het. Jesus self, of self die Samaritaanse vrou wat daar by daai put die Messias ontmoet het en sy het in die stad ingegaan en gesê, weet wat, ek dink die Messias is daar onder by die put. Dis die mense wat hier gesaai het, dis die mense wat die evangelie gebring het en ons gaan in daai oes in. Dis wat hy sê. Dit haal 'n las van my af. Dis nie als my werk nie. Dis 'n span poging. Dis 'n samewerkende poging waar God uiteindelik een is wat hierdie oes laat groei. Dis nie my werk om dit te laat groei nie. Ek hoef jou nie te oortuig nie. Dis nie my werk nie. Ek kan nie dit doen nie, maar ek kan die waarheid vir jou sê, ek kan dit met jou deel omdat ek jou liefhet. Onbereikte mense kan nie hulle vertroue in Christus Jesus plaas as hulle nie van hom hoor nie. Iemand moet uitgaan en hierdie evangelie gaan verkondig. So daar's baie van hulle wat nog nie die ware evangelie gehoor het daar buite nie. So die oes is groot, dis eintlik wat hy sê. En dis 'n ernstige plig van 'n Christen, ons moet bid in opregtheid dat die Here die oes arbeiders sal instuur. Dit moet deel wees van ons daaglikse gebed. Dit is die sekerste manier hoe jy die duisternis in jou dorp kan begin terugdruk. Kan sien dat die Here begin verandering bring in 'n dorp, is deur te bid. Want deur gebed bereik ons hom. Deur gebed gee hy vir ons die Heilige Gees. Hy gee vir ons die Heilige Gees om ons te help in ons werk, waar ons dien in die gemeente, waar ons dien daar buitekant. Ons het die krag van die Heilige Gees daar om ons te help. Ek staan nie op my eie nie. Waar daar gebed is in 'n gemeente, is daar sending. Waar daar nie gebed is nie, is daar nie sending nie. Dis so eenvoudig soos dit. Nou 'n stadige dood is besig om oor die kerk in te beweeg, wat sending aanbetref en wat nuwe bekeerlinge aanbetref. Stadige dood. En hoekom? Want die gebedsbyeenkomste by 'n kerk is gone. Ons bid nie meer nie. Ons sal allerlei ander goed doen. Ons doen die video's, ons maak mooi, ons sing saam en ons doen al hierdie goed, maar wanneer dit by gebed kom, dan hoor jy krieke. En ek sê weer, dis ons plig. Die Here sê dis ons plig. En onder hierdie dood wat die kerk besig is om te tref, is daar 'n dieper vlak. Daar lê die dood van die ware geloof, dat Christus Jesus die enigste een is wat kan red. Deur ons nie bid nie, deur ons nie die evangelie doen nie, is ons geloof, jy kan op ander maniere, is nie net Christus wat jou kan red nie. Ons kan op ander maniere ook daar kom. Jy kan deur die wet, jy kan deur dit, jy kan deur al hierdie goedjies. Ons verloor dit. Die kerk is besig om dit te verloor. Want hierdie geloof in Christus Jesus is die moeder van gebed. En gebed is die moeder van sending. Soos ek weet Christus is die enigste wat kan red, dan bid ek tot hom, Vader, red en stuur mense uit. Wanneer jy gebrek aan werkers jou die bron van jou gebed maak, verrig jy al reeds 'n groot deel van jou diens in die liggaam van Christus. Net gebid, jy het nog niks anders gedoen nie, jy het nog net gebid. En dan moet jy sien die ironie van die saak. Jesus het nou net vir die disippels gesê, wie wat, julle moet bid dat die Here van die oes arbeiders in sy oes sal instuur. En dan in hoofstuk 10, en hy eindig nou daar, en dan in hoofstuk 9, en dan begin hoofstuk 10. Net nadat hy dit vir hulle gesê het, net nadat hulle gebid het dat hy arbeiders in die oes sal instuur,
raaivisstiere in die oes in. Daai enigste disippels. Gaan lees hoofstuk 10. Daai enigste ouens wat die gebed gedoen het, is die enigste ouens wat die werk moes gaan doen. En hier is die punt. As jy 'n skaap is van Jesus Christus vanmôre, dan moet jy jouself as 'n arbeider in sy oes sien. Tot op hierdie punt weer eens het die disippels net gesien hoe Jesus die werk doen en Jesus sê nou gaan julle die werk doen. Hoofstuk 10. Hy sê vanmôre vir ons, wie wat, julle is daar om die werk daar buite te gaan doen. Julle is daar om mekaar te dien hier in hierdie gemeente. Ons moet sien soos wat hy gesien het. Ons moet voel soos wat hy gevoel het, sodat ons kan doen wat hy gedoen het. En hier is my gebed. Mag Sannieshof, mag AGS Sannieshof bekend wees vir haar geestelike kraamsaal. Dat ons hier vroedvroue, geestelike vroedvroue sal opwek, wat daar kan wees wanneer hierdie wedergeboortes plaasvind, wanneer God nuwe geboortes laat gebeur in die gees. Ons is daar om hulle op te tel, ons is daar om hulle in te bring. En dat ons geestelike skole en ons geestelike universiteite waar ons hierdie jong mense, hierdie jong Christene vat en hulle groot maak vir die bediening in Jesus Christus. Dat hierdie gemeente bekend sal staan vir sy geestelike orgelpypies. Ek sê weer, dit moet chaos wees hier op 'n Sondagmôre. Ek sê weer, geestelike babietjies wat skree, geestelike tieners wat moeilik is, en dan eventually jou geestelike volwassenes wat hierdie ding vasvat en saamvat, en hierdie jong mense en kleintjies help leer en groot maak. Dis wat die Here in 'n kerk wil sien. Dis wat ek wil sien, dis my begeerte om dit te beleef in my lewe. Dat hierdie kerk se groei werklik in die getal wedergeborenes sal wees en die getal volwasse Christene. Dis my hart. So my gebed is weer eens, ons visie daarin, asseblief, dat elke hart vernuwe sal word deur sy woord. Elke hart lief sal wees vir Jesus en elke hand besig sal wees in sy werk. Julle sal sien, as jy lidmaat is hier by die kerk selfs die ander, jy het 'n blaadjie gekry voor by die deur, so klein toetsiekie, 10 vragies. My vraag is weer eens, as jy deel is van hierdie liggaam, waar dien jy? Waar is jy betrokke? Sien we, daar is om Piet en Tannie Helen maak tuin. Piet is by die drome, en so kan ek aangaan. Ek kan hulle so noem. En weer eens, ons moet hier wees op 'n punt waar ons mekaar dien. Waar ek byvoorbeeld eenmal 'n week is jy op diens, jy moet sing. Jy's eenmal 'n maand, want hier is soveel mense wat dien, ek is nie elke Sondag in diens nie, ek kan lekker daar gaan sit en ek kan die woord van die Here ontvang, ek kan net die naam van die Here groot maak. Ek kan kalm wees. Iemand anders het die bal nou. Ek is nie alleen nie, ons is nie alleen nie, ons het jou nodig. En my gebed is regtig dat jy gaan sit by die huis, vul daai vir ons in, en bring dit vir ons. Ons is hier, die kantoor hier is hier, ons is maandag tot donderdag is ons hier. Kom in en kom sit en drink 'n koppie koffie, gesels met my, ons gesels hier deur, en dis wat ek wil hê jy moet weet. Ons jong mense, wat eintlik Sondagskool, ons gesê, van 'n sekere ouderdom af, moet ons jong mense in die kerk sit, ons wil hê hulle moet onder hierdie woord, ek wil hê hulle moet steaks eet, geestelik. Maar ek wil hê hierdie jong mense moet begin betrokke raak in die gemeente. Hulle moet help dien hier. Dat die dag as daai jong mens matriek klaar maak, het hy so gedeel met die mense hier om. Dit was sy mense, dit was haar mense hierdie. Ek wil deel wees, ek moet weggaan, ek moet gaan studeer, of ek moet gaan werk in 'n ander dorp, en nou moet ek my mense hier agterlaat. Dit moet so erg wees dat hy gaan verlang huis toe, maar hy gaan weet, ek moet hier iewers 'n ander huis gaan soek. Ek moet deel wees van die liggaam, want ek moet daar dien. Dis wat ek vir ons jong mense sien, dis my hart. En dit begin by ons. Kom ons dien mekaar. Moenie die ouer mense dink, ek kan niks met nie. Ons het jou wysheid, ons het jou kennis, ons het dit nodig. Moenie die kinders weggooi nie. Dis nie die kerk van môre nie, hulle is die kerk van vandag, hulle is hier vandag.
So my gebed is regtig, kom ons raak betrokke in hierdie gemeente. En ons gee opleiding, soos ek sê, maak nie saak as jy by die rekenaar agter wil betrokke wees, ons gee vir jou opleiding, ons help jou. Ons is self nog besig om te leer en als 'n plek te kry. En ek sê weer, ons gaan jou nie daar sit, luister, ek gaan 'n sonnaarskool gee en nou moet ek daar wees vir die res van my lewe nie. Dis nie die punt nie. Jy kom en jy sê weer, ek wil dit 'n kans gee. Gee my 'n kans. Kan ek sonnaarskool gee? En as jy sien wie wat is nie vir my, want dit is nie vir almal nie. En sê jy is daar iewers anders waar kan doen. Ek het ten minste probeer. Gee my 'n maand kans. Dis die werkie skuif my, maar ek wil dien. Waar dien jy? Kom ons dien mekaar. Kom ons dra mekaar. En ek sê weer, bid saam met my vir geestelike geboortes. Geestelike wedergeboortes. En dat ons hierdie orgelpypies in hierdie kerk sal begin bou. Geestelik.